Joshua, en dit is nie mense saam. As jy ander vier goed in plek het, sorg dat jy iemand se hand vashou. As jy oor 'n straat loop, sorg dat jy ou tannie se hand vashou en stap saam met haar. As jy oor die straat stap, kyk vir 'n mamma met kleiner kinders, vat hulle hande en stap saam. Neem mense saam in die lewe. As jy weet jy's op 'n goeie pad. Wie van julle het die ewige lewe? Kom aan, wie van julle het die ewige lewe? Enige iemand, jy moet sommer sê amen as jy jou hand opsteek dat ek dit kan hoor ook. Ek is half bietjie, ek moet brille kry, ek kan nie so ver sien meer nie. Okay, so as jy op pad is, as jy weet jy's op 'n goeie pad, doen moeite om mense saam te vat. Josua 24 vers 14 tot 15 en hiermee sluit ek af. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou en sien af van die gode wat julle voorvaders aan die ander kant die Eufraat in Egipte gedien het en dien die Here of as jy dit nie goed vind nie om die Here te dien, kies dan vandag wie jy wil dien, maar wat my en my familie betref, ons gaan die Here dien. Dis 'n besluit wat ek en Tanya en ons twee kinders geneem het. Dis 'n besluit wat jy moet neem saam met jou familie. Dis 'n besluit wat ons as gemeente moet neem en dan moet ons sê ek is nie bang vir 'n uitdaging nie. Ouens, ons moet mekaar in die oë kyk en mekaar uitdaag. Is jy nog besig om Jesus te volg? Is jy nog besig om voetspore te volg? Ag, te neem, voetspore te los wat mense by Jesus kan uitbring. Is jy besig om op te staan om getel te word daar waar jy is? Of is jy so ingeslurp in hierdie lewe in dat jou lewe eintlik smaakloos geraak het en dat jou asem nie meer na die pepermunte reik wat by die kerk is nie? Julle verstaan wat ek bedoel daarmee, né? So dis die tema. Ek en jy moet daai keuse maak. Ek en jy moet 'n keuse maak wat sê ons wil mense uit die woestyn uit na Jesus toe lei. Ons wil hulle nie dieper in die woestyn en ek kan iemand net amen sê daar. OK? So dink 'n bietjie oor jou lewe. Wat is die impak van jou lewe op hierdie oomblik? Ek gaan afsluit met 'n uitnodiging en ek gaan jou uitdaag om op te staan as jy sê ja, Here. Ek wil ook hê mense moet my kan volg en by Jesus kan uitkom. Here, ek wil nie mense dieper in die woestyn in lei nie. Ek wil nie die oorsaak wees soos die 10 spioene dat die hele volk 40 jaar in die woestyn moet gaan rondswerf nie. Ek wil die rede wees hoekom mense in die beloofde land in kan kom. Ek wil deel wees van die rede hoekom mense by Jesus uitkom. Ek wil hê mense moet hier op hierdie verhoog kom staan en sê Jesus het my gered. Ek staan nie omdat mense, vriende, ek staan vanoggend hier omdat mense in my lewe belê, omdat mense gekarring het aan my oor Jesus. En nou is dit my en jou beurt en as jy Jesus ken, dan mag ons stil bly nie. Ons het 'n verantwoordelikheid. Amen.